6 strategieën om 6 eiendomme te verkoop. Welkom in my live. Gaan ek jou, hier is vir eiendomsagente, wat jou net 6 strategieën gaan gebruik, wat jy in alle waarschijnlijkheid nog nooit van gehoor het. Maar hier is die probleem. Daar is geen verskil tussen jou en 99% van andere eiendomsagente. En as jy jou nie self van andere onderskei, dan gaan jy dit baie moeilik vind om kliënte te kry en om besigheid te doen. Nummer 2, jy het nie 'n proses. Jy het by Facebook aangesluit en jy het by die een groep na die ander aangesluit, 30, 50 groepe. Jy spam jou koppeling, jou link na 30, 50 groepe. En dan wacht jy maar net vir iemand om jou te bel en jy weet nie precies hoe die proces werk en hoe dit, waar die mense vandaan kom. Nummer 3, jy neem nie contact op met die mense met wie jy al voorheen gepraat het. En nummer 4, jy het geen automatisering in werking. Met ander woorde, so jy het geen automatisering in werking so dat jy dit kan doen terwyl jy slaap. Wat is automatisering? Dit is om hierdie proces, die vorige drie stappe te doen terwyl jy slaap. En dit beteken jou inkomste sal helemaal gelyk bly. En om sake nog erger te maak, is daar 1000 andere mense wat stry om dieselfde transaksies as wat jy so hard voor werk. Nou, onderaan in die kommentaar, in die reaksie, klik net daaronder vir my PDF, gratis PDF, geen wagwoord, niks, waar jy hierdie 6 strategieë kan download. Jy klik net daar op die koppeling, reg uit na die blad, toe waar jy het gaan download. Daar is nie 'n wagwoord, niks. Jy kry dit onmiddellik. En my naam is Groewe Erasmus en ek wens jou 'n winsgewende dag.